Die vraag op almal se lippe in die GKSA is: waar is ons jeug? Die antwoord daarop: niemand weet nie. Volgens statistiek het die GKSA se dooplidmate getalle met 35% gedaal sedert 1995. In die afgelope 8 jaar alleen het die getalle met 21% gedaal. Dit is nie net skrikwekkend nie, maar bekommerenswaardig. Wat kan ons doen om hierdie getalle om te draai? Wat kan ons doen om die Suid-Afrikaanse jeug weer positief te kry oor gereformeerd wees? Maar eintlik nie net gereformeerd wees nie, maar selfs ook om 'n Christen te wees. By die 2006 synode is die probleem aangespreek en die jeugdeputate het die opdrag gekry om 'n sentrale jeugkantoor en webblad op te rig om die bestaande jeugpublikasies te ondersoek, as ook die moontlikheid vir 'n diensjaar vir die GKSA jeug. 'n Groep jong mense het hierdie synode besluit wil eie gemaak en hul inisiatief en harde werk is vandag sigbaar in die groep wat bekend staan as Kruispad. Kruispad is 'n groep gereformeerde jong mense wat in samewerking met die jeugdeputate 'n tydskrif begin. Buiten die tydskrif is hulle ook besig met die ontwikkeling van 'n jeugkantoor, 'n gereformeerde diensjaar, die G-jaar, en die 150-jarige fees wat DV alles in 2009 teen 100% sterkte sal loop. Die Kruispad tydskrif is 'n moed vir elke dopper jongmens. Die roeping van Kruispad is om elke jong gelowige toe te rus om Christus gesentreerde keuses te maak en uit te leef. Dit is 'n eie tydse tydskrif met reformatoriese inhoud wat gefokus is op aktuele sake. Dit is gerig op groeiende gelowiges en gee toerusting aan die jeug om ingeligte keuses te maak wat sal lei tot geloofsgroei. Baie groot woorde om te sê. Kruispad is 'n tydskrif geskryf deur jong mense, vir jong mense, sodat ons almal 'n vol lewe kan lei vir Christus. Die tydskrif is tans 40 bladsye dik, verskyn elke tweede maand en om in te teken vir 'n jaar kos jou net R95. Intekenvorms is beskikbaar by jou kerkkantoor of jy kan elektronies inteken op die webblad by www.kruispad.net. Die G-jaar is ons doppernaam vir 'n diensjaar. Of jy kan bou of breek, hou van skryf en meer wil leer van tydskrifwese, en of jy nie hou van skryf nie, maar hou van fotografie, rekenaars, tegnies aangelê is, of net 'n mens is, is jy welkom. Die verrykende aspekte van die G-jaar is dat jy 'n dieper verhouding met God, jouself en die wêreld het, en groei as gelowige. Meer inligting rondom die G-jaar sal later in die jaar aan al die gemeentes gestuur word. As jy klaar weet jy stel belang, stuur vir ons 'n e-pos en jy kan seker wees jy sal die eerste wees wat verdere inligting kry. Hierdie kantoor lewer diens aan GKSA gemeentes. Dit is die kantoor se doel om plaaslike gemeentes by te staan met alles wat hulle aanpak rakende die jeug. Die kantoor sal ook in 2009 begin met navorsing oor die GKSA jeug, as ook oor die jeug in die algemeen, om vas te stel presies wat die jeug wil hê en waarna hulle streef as dit kom by geloof en Christen wees. Wat die Kruispad jeugkantoor vir elke gemeente beteken, is hulp met die aanbied van kampe en aksies, as ook die voorsiening van hulpbronne en toerusting, indien gemeentes nie self oor die nodige toerusting en hulpbronne beskik nie. Hulle wil ook graag opleiding gee aan jeugmentors en hulp verleen aan enige gemeente wat leiding soek in terme van hul jeug. Die fees, wat in samewerking gereël word met die 150-jarige feesdebutate, sal 'n geleentheid bied aan die GKSA jeug om te wys hoe trots hulle is om doppers te wees. Daar word opvoedings deur verskeie kunstenaars beplan en sport soos jy in jou lewe lanklaas gesien het. Wat ons nou van julle as gemeentelede van die GKSA vra is morele ondersteuning, gebedsondersteuning, maar veral finansiële ondersteuning. Daar is reeds 'n hele paar donasies gegee vir die oprigting van die kantoor en die uitgawes van die druk van die tydskrif. Daar is egter nog groot nood. So deur net vir u kind in te teken of vir jouself in te teken op die tydskrif, of deur 'n eenmalige donasie te maak, sal jy 'n bydrae lewer tot die opbou van die GKSA se kosbaarste bate, sy jeug. Vir enige navrae oor Kruispad, die tydskrif of enige ander van Kruispad se aktiwiteite, kontak gerus die Kruispad kantoor.